Dit dink ek. Ek glo jy is opgewonde. Is u opgewonde hierdie dag? Halleluja. Ek weet eendag gaan ons nie man of vrou wees nie. Here Jesus het so gesê. Dan geen man of vrou wees nie. Dan almal gees wees. Dan gaan nie 'n geslag wees nie. Ons het hier 'n geslag gekom omdat die Here gesê het vir Adam en Eva gaan 'n vermeerder en vul die aarde. Maar daarbo gaan ons dit nie hê nie. Sal nie vermeerder nie, ons gaan net ons wees. Uitverkies voor die grondlegging van die aarde. Halleluja. Elkeen met sy naam geroep voor hy nog in sy moeder se skoot was. Dit is wonderlik om dit te weet vanmôre. Jy sit nie hier uit jou eie uit nie. Dis omdat die Gees van die Here jou getrek het. Amen. Die Vader jou getrek het. Halleluja. Halleluja. Prys God. Ag, net iets interessant voor ons begin preek. Kom ons bly gou na Eksodus 9 vers 8. Ek weet ons praat nie baie oor hierdie goed nie en ons wil eintlik veronderstel om baie hieroor te praat. Laag 6. Kyk 'n bietjie daar by vers 8. Laag 6. Vers 8. Verder het die Here aan Moses en aan Aaron gesê: neem julle 2 hande vol roet. Ek wil hê jy moet daar ons roet skryf as uit die oond. Engelse Bybel sê dit baie mooi. Hy sê ash from the furnace. So hier is hulle roet. Nou weet ek nie die ou mense, roet wat ek ken, is dit wat in die pyp vasgesit het. En ons het so 'n poker gehad dat die roet moes afhaal. Onthou jy dit? In die ou tyd. Dit was definitief nie die as waarvan die Bybel praat nie. Okay, so hy het as gevat, Moses. Kyk wat het hy gedoen. Neem julle 2 hande vol as uit die oond en laat Moses dit na die hemel uitstrooi voor die oë van Farao. En dit sal fyn stof word oor die hele Egipte land en aan mense en diere swere veroorsaak wat in blare uitbreek in die hele Egipte land. So het hulle dan as uit die oond geneem voor Farao gaan staan en Moses het dit na die hemel uitgestrooi. Toe word dit swere wat uitbreek in blare aan die mense en die diere. En die towenaars kon voor Moses nie staan vanweë die swere nie, want die swere was aan die towenaars en al die Egiptenaars. Maar die Here het Farao se hart verhard, sodat hy nie na hulle geluister het, soos die Here aan Moses gesê het. Ek wil net vir julle sê, dit is die sienbare deel van wat as doen aan Egipte. Egipte vanmôre is die hoof van Egipte vanmôre is Satan. Want hy is die owerste van hierdie wêreld. Nou Egipte verteenwoordig die wêreld. Ons verteenwoordig die gelowige kinders van God, met ander woorde 'n nuwe koninkryk. So Satan se koninkryk wat hy aan Jesus se voete wou offer en gesê het as jy voor my buig en my aanbid, dan gee ek jou al hierdie koninkryk op die aarde. Dit is hierdie wêreld waarvan ons praat. Waarvan ons dit nou noem en vergelyk met Egipte. As Israel toch uit Egipte uitgekom het, dan sê ons het uit die wêreld uit Egipte uitgekom toe die Here ons gered het. Onthou jy dit? Hallo! Amen. Prys die Here. So, ek en jy sien vanmôre meer in Egipte en ons het oorgestap na 'n nuwe koninkryk toe. Jesus Christus regeer in daai koninkryk. Halleluja, en hy sal daar regeer totdat alles onder sy voete is. En dan wanneer hy alles onder gehoorsaamheid ingebring het, sê die woord, dan sal hy alles neem en hy homself en alles wat hy in gehoorsaamheid gebring het, sal hy oorgee aan God. En God sal in almal wees, ons sal dit nou lees. Dis presies wat besig is om te gebeur. En dit, die einde van hierdie regering, is die 1000-jarige regering, waarvan die koning tog oor 'n koninkryk regeer. En dit is Jesus Christus. So as die Bybel praat van die koninkryk, dan praat hy nie van die hemel nie. Ons dink hy praat van die hemel, hy praat nie van die hemel nie. Hy praat van die 1000-jarige regering van Christus, waarvan hy die koning is en regeer, waarvan hy regeer op die aarde vir 1000 jaar. So, jy moet nie koninkryk verwar met die hemel nie. Die hemel is 'n ander plek. Wow! Jy dit nie geweet nie.
Ek sien, almal is sommer stom nou, wat nou? Ek het altyd gedink ons aan koninkryk toe. Ja, die 1000-jarige regering. As jy nou 'n geheiligde lewe leef, dan gaan jy in daardie koninkryk wees. Maar as jy nie, gaan jy bly slaap deur die 1000 jaar. En jy gaan in die tweede opstanding opstaan. En wie is hulle wat in die tweede opstanding opstaan? Wat sê Openbaring? Hulle gaan in die poel van vuur gegooi word. So ek en jy beter nou seker maak dat ek nie deur die 1000 jaar gaan slaap nie, maar dat ek saam met Christus gaan regeer in sy koninkryk. Jy kry dit. Ok, dis 'n bonus. Dis die deel van die preek. So, wat ek vanmôre net vir u wil sê, as, het iemand gesê is verbrande hout, dis die waarheid. As is die toekoms van die duiwel. En daarom kan die duiwel nie met as klaarkom nie. Hy vlug waar jy as gooi, want hy kan nie daaroor nie. Dit sê vir hom, dis waarna jy toe op pad is. As die duiwel jou vertel van sy verlede, vir jou verlede, dan vertel jy hom van sy toekoms, en dan gooi jy as, en sê, dis jou toekoms, bly stil. Ek het nie meer 'n verlede nie, God het dit uitgewis. Amen. Oh, halleluja! So, kry dit. Gooi bietjie as voor jou deur. Gooi bietjie as daar waar moeilikheid is. Gooi bietjie as by jou voorhekkie. Gooi bietjie as in ou se skoene wat God nie wil dien nie. En sien hoe vlug Egipte. En sien hoe kry die diere en die mense swere. En dan kom hulle na die Here Jesus toe vir genesing. So kom werk bietjie die wêreld se saak. Julle ouens, ons het die tools, maar ons gebruik dit nie. Ok, kom ons lees 1 Korintiërs 5. 1 Korintiërs 5. En ouens sal vir jou vertel. Enkele kerk sal vir jou vertel, jy is besig met heksery, towery. As jy as strooi. Nee, jy is nie besig met heksery en towery nie. Jy is besig om vir Egipte te wys, dis hulle toekoms. En as hulle nie geluister nie, gaan hulle definitief brand. En braai. Ek gaan die brand en braai. Jesus het klaar vir my gebrand en braai. Halleluja. Nou regeer hy. In hom brand en braai ek nie meer nie. Lowe Here. 1 Korintiërs 5 vers 6. Ons begin daar lees. 1 Korintiërs 5 vers 6. Julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat julle 'n nuwe deeg kan wees, soos julle inderdaad ongesuurd is. Want ook ons Paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Laat ons dan fees vier, nie met die ou suurdeeg, of met die suurdeeg van ondeeg en boosheid nie, maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid. Dis daar maar mooi. Kan jy dit sien? Kom skryf daar ons aan. Paasfees verteenwoordig 'n nuwe jaar. 'n Nuwe begin. Dis 'n fees van hoop en lewe. Iemand sterf en ander kom in die lewe. Dis wat Paasfees is. Ons lam het gesterf sodat ons in die lewe kan inkom. Jy verstaan dit? Amen. Ok, ek gaan die baie laat skryf vanmôre. Dis groot sleutels, feite. Dis waarna ons kyk. Ons vat vanmôre nog 'n paar feite. En as ons die feite in die hande kry, dan kom die Here se lig daarop en ewe skielik maak hy die goed aan ons bekend en nou verstaan ons goed wat ons gister nie verstaan het nie. Ok, jy verstaan dit, né? Kan ons begin? Right. Paasfees is ook 'n oordeel teen al Egipte se gode. Dit is wanneer God se finale krag geopenbaar word. Deur wie? Deur die lam wat geslag word, want dis waaroor die hele Paasfees gaan. Ok, jy kry dit? Ek hoop jy onthou dit.
Eksodus 12 vers 1. Kom ons gaan so toe. Ek wil met u, met die nuwe lering, wat ons vanmôre begin, en ek hoop u gaan bybly. Ons gister so mooi gevra, SMS'e vir almal gestuur, net 'n paar verskonings gekry, die res is sommer sleg, hulle het net weggebly. Geen verskoning, niks nie. So mooi gevra, wees tog vanmôre hier, want is nagmaal, dat ons aan die Paaslam kan deelneem. As ek so kyk vanmôre, sê die Here, wat 'n skande, mense wil God nie meer dien nie. Eksodus 12. Ek dank die Here vir julle wat hier is. Amen. Prys die Here. Want ek kan sien net omdat julle hier is omdat julle God wil dien. Halleluja. Prys die Here. Wow. Eksodus 12 vers 1. Kom ons lees in die Here het met Moses en Aaron in Egipte land gespreek en gesê: hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees. Skryf langs aan begin van die maande, 'n maand uitgekies uit al die maande uit. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê: op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem, volgens die families, 'n lam vir 'n huisgesin. Ons het al hieroor gepraat, en ons het in diepte in 'n ander rigting gepraat, maar ek wil vir u goed wys wat u nog nie verstaan nie, goed wat u nog nie gesien het nie, en dalk goed wat u ook gesien het, wat u dalk verstaan vanmôre. Maar as ons nie by 'n punt kan begin en dit deurwerk nie, al is daar van die goed wat u verstaan en ken, ek weet is baie slim vanmôre, prys God vir julle. Maar moet ons van 'n kant af, om by die einde uit te kom waar ons wil uitkom, waar alles by mekaar kom en geopenbaar is, moet ons nou maar deur die goed ook werk wat u ken. Amen? Amen. Right. So u sal my verdra. As ons na Korintiërs kyk, na daardie skrif hier, dan sien ons daar is 3 betekenisse in Korintiërs se skrif. Miskien kom ons blaai net weer terug so toe. 1 Korintiërs 5 vers 6. Dat ons dit mooi kan sien in die Bybel. Kan nie sommer 'n aantekening daarby maak. 1 Korintiërs 5 vers 6. Hy sê julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? As ons na hierdie skrifte kyk, dan sien ons dat die lam wat geslag is gedurende die Paasfees in hierdie deel by vers 7, wat ook ons Paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Dis die eerste punt wat ek en die eerste feit wat ons vanmôre moet raak sien, is dat Paulus terugverwys na die Ou Testament, wat mense vandag sê, ons het nie nodig om te lees nie. Ons kan niks in die Ou Testament uit kry nie. Ons is 'n Nuwe Testamentiese kerk. Ek wil vir u sê, dis belou nie. Kan ek wat die jong mense se ding gebruik? Dis soos belou nie, man. Dis nonsens. Ons gaan heeltyd na die Ou Testament kyk uit die skrifte uit van Korintiërs in die Nuwe Testament en sien dat die Ou Testament nog steeds lewendig in die Nuwe Testament is. Dat mense nie weet waarvan hulle praat nie. Weet jy hoekom sê hulle dit? Want hulle wil die bloed van ons Paaslam Jesus Christus swak kom maak. Dis hoekom. Hulle wil nie die uiterlike manifestasie wat in die Ou Testament plaasgevind het sien nie. Want dit veroordeel hulle. Vandag se bloed is onsigbaar. So, party ouens kom weg met hulle sondes vandag. Maar in die Ou Testament sou hulle nie. Want op die woord van 2 getuienis sou hulle doodgegooi word, gestenig geword het met klippe. Hulle sou nie met sonde weggekom het nie. Maar vandag kom almal met dit weg. Want genade het nou ingetree vir die kerk. Ek sê, hierdie troon van genade is besig om weg te skuif en baie vinniger as wat ons besef. En in die plek van daardie troon van genade sê Petrus,
Die oordeel begin by die huis van die Here. En ek wil sê, daardie oordeele het al reeds begin by die huis van die Here. Ek het in hierdie laaste paar maande wat verby is, nie een prediker agter die preekstoel gesien, wat gesterf het, geskiet het, sommer in die gemeente, of verongeluk langs die pad, of wat ook al in 'n vliegtuigongeluk, nie een of twee nie, maar verskeie gesien, wat gesterf het, want die oordeele van God begin by die huis. Amen. En dis waar het nou gaan begin. En ek wil vir u sê, in hierdie tyd, wat die afval so aan die orde van die dag in die kerke is en in die liggaam van Christus, gaan die heiligheid van Christus geopenbaar word soos nog nooit tevore. Halleluja! God sal hulle een na die ander verwyder. Glo my. Glo my. Ok, so die eerste punt is die lam wat geslag is gedurende die Paasfees is 'n tipe van Christus. Dit was 'n aanduiding, net soos die tabernakel wat ons oor gepraat het. Onthou jy, die tabernakel was ook die kruis wat gelê het op die grond. En dis hoe die ouens maar ingekom het in die voorportaal, die heilige deel, en dan die toppunt van die kruis, die allerheiligste deel. Want dit is waar ek en jy dood is, en ons leef nie meer nie, maar God het nou intrek geneem en hy leef nou in hierdie tabernakel, wat ook uit 3 dele bestaan, gees, siel, liggaam. Ok, so die ou tabernakel van die Ou Testament is 'n tipe van jou en my, en ook Christus. Die tabernakel het gewys na iets geweldigs wat kom vorentoe van die Ou Testament af. En as die ouens nie slim genoeg was om die Ou Testament te lees, dan sou hulle kon sien, dit was 'n aankondiging van Christus Jesus wat sou kom vir sy kerk. Prys die Here. Dis 'n wonderlike goed in die Bybel, man. Ons kan nie net die Nuwe Testament lees nie. En die Gideons is die grootste skuldiges daaraan. Want hulle het die Ou Testament uitgehaal en net nou 'n psalmboekie en 'n Nuwe Testament op in al die plekke ingevoer en deurgevoer. Hulle is die grootste oorsaak wat mense dink daar moet nie Ou Testament wees nie. Skus, ek raak baie oor-excited as die mense het verkeerde goed is. Ok, punt 2. Die suurdeeg wat hiervan gepraat word, is ondeug en boosheid. Nou kan ek en jy sommer vanmôre sien, as ek en jy suurdeeg in ons inkry, dis wanneer ons opswel, want suurdeeg maak jou swel. As jy kwaad word vir jou vrou, het jy suurdeeg by jou, want jy swel op. As jou vrou kwaad word vir jou, dan swel sy op. Party van hulle swel vir weke. Hulle kyk na die skrif in die Bybel wat sê, voor die son ondergang moet julle julle ongeregtighede bely en regmaak met mekaar nie. Hulle klim in die bed en staan hulle mekaar in die boude soen doen, dan staan jy al hier die hele weer soen doen. Ek is 'n paar skuldiges vanmôre. Die mans is nie hier nie, ja, gestamp gestraat met die boude, dis hoekom hulle by die huis is. Ok, prys God. Ok, so die tweede punt vanmôre wat ons uit hierdie skrif van Korinte kry, is ondeug en boosheid. Dis waarvoor suurdeeg staan. So as dit by ons is, beteken dit eintlik dat ons ondeug en boos voor God is. So, dit is verskriklik om dit te besef vanmôre julle ouens, om te weet hoe heerlikheid, maar ek word nog kwaad en ek het nog hierdie en ek het nog daai. Dis alles suurdeeg wat nog uitgewerk moet word uit my lewe uit. Amen. Dis skep. As ons weet hoe naby die koms van die Here is. Amen. En ons hou ons eintlik nog besig met sulke kinderagtige goedjies. Ja, dis waar. Verstaan nie, die lewe is so kort. Ek wil nie sê een van die dae is die lewe verby. Amen. En dan sit jou vrou sonder 'n man of jou man sit sonder 'n vrou. Ja. Jy moet elke oomblik, haar sis Granny, sê ek vir jou vertel. Oupa was 'n harde kwijawel op sy dae. Oupa was ongeleerd en ongeletterd op sy dae. Maar weet jy wat, as jy vandag met hom praat, dan mis sy elke oomblik van dit toe hy by haar was. En dis wat ek vir julle probeer sê vanmôre. Manne en vroue, julle moet elke oomblik waardeer. Maak nie saak hoe hy is, wie hy is. God het hom aan jou sy gesit en dis jou kaartjie hemel toe. Ek wil vanmôre vir julle sê, hy was ouma se kaartjie hemel toe. Hy het ouma voorberei
wanneer Jesus nou gaan kom vir haar op die wolke of nie op die wolke nie, hoe hy ook al waar gaan kom, wil ek vir u sê, hy was ouma se kaartjie. Hy het goed van haar afgeskaaf en hy het haar lewe uitgewerk, wat sy nie eens gedink het, sy het in haar lewe nie. Kan jy verstaan wat ek probeer sê vir u vanmôre? U moet mekaar waardeer. Ok, punt 3. Maar die ongesuurde brode is van reinheid en die waarheid. So wat sê die Here hier vanmôre vir ons? Ons moet wegkom van die ou suurdeeg en die ou suurbrode af. Ons moet oorkom by die waarheid en die reinheid. Nou sien ek, Christus kom en hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. As ek na hierdie kyk en ek sien die ongesuurde brood is die waarheid, dan wil ek vanmôre vir die kerk sê, as ek en jy nog met leuns en bedrog besig is ons nog by die suurdeeg. Dan het ons nog nie in die waarheid gekom. En hy sê, hy wat op hierdie weg wandel, in die waarheid, weet wel iemand werk gekoos, in die waarheid, hy sal vir ewig lewe. Kry dit mooi. Kom ons kry net ons aandag weer terug. Toe die 5 dwaase maagde daar kom en hulle was laat, toe word die deur nie vir hulle oopgemaak. Kom ons kyk nou na 'n voorbeeld vanmôre. Jou broer het dalk iets 'n probleem aan sy pad gehad. Maar luister vir my vanmôre kerk. Daar gaan 'n tyd kom waar ek en jy, en hierdie is nou vanmôre baie goeie voorbeeld daarvan. Wanneer die ou slaer binne die huis is, Christus het die deur toegesluit. Dan gaan hulle kom, want die tyd toe hulle olie by mekaar maak, en daardie olie was die olie wat gepers moet word, en toegelaat moet word dat Christus jou en my pers. Toe daardie tyd daar was om die olie by mekaar te maak vir die lamp om te brand wanneer Christus kom, het ons dit nie gedoen nie. En toe ons by die deur kom, nadat ons gaan olie koop het, en teruggekom het, toe is dit te laat. Nou weet jy wat sien ek wil nog ingaan op die saak. Maar hierdie ouens, hierdie dwaase maagde, hulle was hier by die voorportaal. Hulle het geweet waaroor dit gaan, want hulle was maagde. Toe gaan hulle, en hulle gaan koop olie. Ek sien Openbaring sê, koop oogsalf as daar iets met jou oogfout is, en jy kan nie lekker sien nie. So ek sien jy kan goed koop. Nou die koop waarvan hy hier praat, hulle moes nou gaan, en hulle moes verdruk word. Die bruid word weggeraap deur Christus. En wat gebeur by die kerk wat oorbly? Hulle gaan woestyn toe. Hulle gaan verdruk word. Dis die dwaase maagde. Maar weet jy wat is so skerry vanmôre? Vol is dit. Lyk dit vir my. Die kerk wat in die woestyn gaan en gesuiwer word, gaan nie weer kan inkom. Die deur gaan toe wees. Ek sê dit maar net by u, dink 'n bietjie daaroor en lees dit bietjie na, ondersoek dit bietjie en sê, "Wow, Here, hier is 'n groot probleem." OK. Ek wil weer by u vanmôre sê. Julle ouens moet elke minuut en elke oomblik gebruik om God te dien. Ons het laasweek oor Bybelstudie geleer. Julle ouens, as ons nie hierdie woord gaan begin studeer nie, gaan elke Jan Rap en sy maat hier voor hier kom staan en hier 'n klomp bollie vertel. Wat is daai woorde wat hulle gebruik? Ja, prys die Here. OK, gaan hulle hier 'n klomp nonsens vertel. En jy gaan dit vat en jy gaan dit glo. Maar as jy die woord bestudeer en gedrywe gelei word deur die Heilige Gees, gaan niemand jou nonsens vertel nie. Amen. En jy gaan hulle aanspreek en sê, maar die woord sê nie so nie. Die woord sê so. Op daai manier gaan jy hom ook help. Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir u sê? Dis hoekom ek hier probeer die woord in die te leer, want dan gaan daar kom wat jy alleen gaan staan. Wat jy self
gaan moet rekenskap gee van dit. Christus wat in die gestalte gekry het hy of het hy nie? En ek wil hier sê vanmôre, die skerigste deel is, as hy nie het nie, het hy moeilikheid. Want hy gaan deur elke wind van lering en dwaling rondgeslinger word, soos die golwe van die see. Glo my, dit is net Christus se woord in jou, wat jou standvastig maak. Kyk, jy kry dit. Die sê is nie gewaarsku nie. Stye waar dat ons beweeg, ons gaan in en in. Ok, so die ongesuurde brood is die van reinheid en waarheid. In die weg, die waarheid en die lewe. Ons lê fondasie. Ons kan nie voor anders, ons moet 'n fondasie lê voor ons hierdie kan bou. En dit wat ons gaan bou hierop moet jy nie mis nie. Want jy gaan dinge leer wat jy nooit in die lewe geweet het nie, glo my. Amen. Right. Nou dat Christus ons lam geslag is, vier ons ook Paasfees. Dis die lekkerste deel. Maar as ons Christus aanvaar het, dan kom ons ook in 'n fees gesindheid in. Want nou, weet jy hoekom vier ons fees? Ons vier fees omdat ons klaar met die wêreld is. Ons 'n besluit geneem het dat die lam vir ons geslag is en dat deur sy bloed vir ons redding vir ons siele gekom het. Halleluja. Ons kan net gered word deur die bloed van Jesus. Want dis hoekom hy gesterf het vir jou en my. Daar is geen ander manier van redding nie. Onthou dit, ons het dit behandel 2 weke terug. Die bloed van Jesus, dit bring die redding. So die oomblik wanneer ek en jy die bloed van Jesus oor ons pleit, wat hulle sê ons nie kan doen meer nie. Al die kerke sê dit mos deesdae. Ja, maar dis nonsens man. Wat se bloed kan jy oor jou pleit? Waar's die bloed? Waar sien jy die bloed? Dis omdat hulle met die sienbare besig is. Ek en jy is met die onsienbare. Ons het in die nuwe gekom. Daar waar jy God net aan gees en waarheid alleen kan aanbid. Nie die sienbare nie. Ons is klaar met die sienbare. Ons is wel in die wêreld, maar ons is nie deel van hierdie plek nie. Halleluja, ons is alle huis. Halleluja. So, prys die Here. Ok, kom ons kyk na die betekenis van die eerste Paaslam. Kom ons gaan terug Eksodus toe. Ons gaan, verdra my, gaan saam met my op hierdie toer. Glo my. Hulle reël toere oor Israel toe en hulle reël toere die kant toe en toere daai kant toe. Ek wil vir u sê, dis dalk jy doen dalk iets aan 'n mens. Kom ek is eerlik met u vanmôre. Dalk doen dit iets aan 'n mens. Om daar te kom en te sien waar Jesus Christus 2010 jaar terug geloop het op die aarde en al daai goeders. Maar weet jy wat? Sou ek Israel toe vlieg vanmôre? En ek wil nou daar gaan kyk waar Jesus geloop het. En dalk gewaar ek nou nog iets van baie van hulle sê vir my, hulle gaan Israel toe, want hulle hoop hulle kan iets gewaar. Dis sielsmense. Ja, mense wat agter die emosies en gevoelens agter hulle is. Ek en jy is nie daai tipe nie. Want ons weet wie ons in Christus is. En dat Christus hier binne in my bly. Ek het nie nodig om te gaan kyk waar ek gesterf het nie. Ek moet my van lewe. My lewe hier binne in my. Ek het nie nodig om te gaan kyk waar ek gesterf het nie. Van my is die sterwe wins. Halleluja. Ok, so, kanseleer ou kaartjie man. En mors dit jou geld. Binnekamerverhouding met die baie groot ontmoetinge. Met daardie selfde Jesus as wat jy ooit kan hê, daar op die dooie grond waar jy gaan doen. En in elk geval dink ek deur al die eeue heen is die helfte van daai goeders versinsels. Dis net om geld te maak. Hulle sal jou hierdie storie vertel, die gids en daai gids sal jou hierdie storie. En as jy mooi agter die kap van die Bybel is nie een van hulle is gered nie. Hulle wag nog vir die Messias om te kom. Nee, julle ouens, kom. Kom ons kom weg van die goed af. Christus is nou hier binne. Hy sê huis, hy bly hier binne. Halleluja. As ek iets wil weet, dan praat ek met hom. Halleluja. Prys die Here. Glory to God. Wie ek en iets anders het. Wie het hy met hom gesleep hoor? Ja. Ek droom eergisterdag. Die lotto. Ek droom al die nommers. Presies.
miljoene. Kan nou nie sê. Miljoene uit. En ek droom. Ek het al die nommers. Ek gaan definitief vang as ek hom speel. Nou God, ek word wakker. Had jy nou toets dit op en nie? En toe wakker word, vertel ek die suster, ek sê, hoorie, ek het die lotto gedroom. Al die nommers. As ek hom nou speel, het ek hom. En wie, daar kom 'n verhaal die teruggetuienis van 'n pastoor van jare terug. Hulle het perreisies, daai jare was dit groot. Is nou nog die lotto in sy gevoel. Perreisies, daar op die VOLLE gehad. Nou daar het al die buiteperde ingekom, soos ek nou kan onthou, daai jaar. So dan het hulle hier die Big Six gespeel of iets. Hy is nou groter as die jackpot gewees. Hy het miljoene uitbetaal hy. En die pastoor droom al 6 nommers van die reisies. En die duiwel is hier by hom, die duiwel gekonkel en die baie speel dit, is net 50 cent speel dit, jy het ons nou die jackpot. En die duiwel het aan hom getemp, totdat hy naderhand weerstaan het, die Bybel sê weerstaan en hy sal van jou wegvlug. Hy het gesê, ek sal dit nie doen nie, want ek is 'n kind van die Here, ek glo nie in 'n geluksgode nie. Ek glo net in een God. Okay. So waar, daai woensdag. Hy het ook nou vir die grap te vertel hy die gemeente daarvan. Maar hy het nou nie die nommers van hulle gegee nie. En toe sê hy het dit neergeskryf, hy sit in 'n papiertjie. So waar hy woensdag. Kom hy perde net so. En ek weet nie of hy 6,5 miljoen of iets uitbetaal het. Dan vertel ons dit so dik bek gesê, sê die pastoor, hy wou nie eens meer vir luister nie. Want hy het al die nommers gehad, ek word het hulle gegee. Nou toe ek nou wakker word, en ek het hierdie hele lotto net so, en ek sien al die miljoene wat hy uitbetaal. Toe sê ek, jou Satan, gaan weg hier voor my deur. Jy kom net om my kinders te verhelp. Toe Moses op die water geslaan het, en die klokke in Jerusalem gelei. So, ek sê maar net interessantheid. As hy ooit by jou kom en jou slaap, dis ou Egipte, wat terugkom, en vir jou sê die vleispotte van Egipte was dan lekker toe jy daar was. Maar as jy soos Korag en Datan gaan terugkyk Egipte toe, gaan die aarde oopskeer en dit gaan nie insluk. Glo vir my vanmôre. So daarom sê ek vir u, bly weg van hierdie goed af. Moenie met dit mekaar raak. Dit is maniere wat Satan by jou en my sal kom. Om te kyk of ons nie kan in die hande kry en wegvat nie. En iemand sê, pastoor, as jy dan daai klomp geld, wat dink net wat so groot kerk sal jy nou kan bou? Sien nie wat ek vir die probeer sê, die mooi rokkie wat aangetrek kom. Ewe skielik, nee maar, gaan dit gebruik vir die werk van die Here. Ek jou sê, dit vat jou so ver van die Here af, my broer. As God nou gehad het, jy moet 'n paar pennies hê, sou jy 'n paar pennies gehad het. Hy sê, in die sweet van die man se aangesig sal hy sy brood verdien, as geen ander manier nie. Dis die reël wat hy vir almal daar gestel het. Okay, reg, kerk. Okay, kom ons kyk na die finale plaag, Eksodus 11, 4-5. Toe sê Moses, so het die Here gespreek. Omtrent middernag trek ek, onderstreep dit, met 'n hoofletter, uit dwars deur Egipte. Jy moenie hierdie goed mis nie. Dis goed wat jy nog nooit gesien het nie. Trek ek wat God is, dwars deur Egipte. Vers 5. Dan sal al die eersgeborenes in Egipte land sterwe, van Farao se eersgeborene af, wat op sy troon sit, tot die eersgeborene van die slavin agter die handmeel en al die eersgeborenes van die vee. Wie was die slawe in Egipte? Dankie. So as hy hier skryf, van die slavin agter die handmeel en al die eersgeborenes van die vee, dan beteken dit dat al die Jode ingesluit was in hierdie profesie van die Here. Is jy by my?
Party ouens sê nee, dis Egipte land. Maar hulle het in Goshen gebly, wat in Egipte land was. Hulle was nie op hulle eie nie. Hulle het nog steeds in die land Egipte gebly. Nou sê die Here, jy sê, ook was, waar is ons nou? Omtrent midderdag trek ek uit dwars deur Egipte, nie net 'n deel nie. 5. Dan sal al die eersgeborenes in Egipte land sterwe. Van Farao se eersgeborene af wat op sy troon sit, tot die eersgeborene van die slavin agter die handmeel, en al die eersgeborenes van die vee. En daar is hulle groot gejammer in die hele Egipte land wees, soos daar nie gewees het, en soos daar nie weer sal wees nie. Tot daar, ons gaan nou vers 7 lees. Ek wil net hê jy moet iets hier sien. Eersgeborenes vanmôre is almal wat nog die ou natuur het. Gaan nou weer die skrif gee. So, kry dit net, laat dit insink. Eersgeborene is hulle wat die ou natuur het. Want Adam was die eersgeborene. En ek en jy is uit Adam uitgebore. Okay, so ons was deel van Adam se geslag. Christus moes kom en 'n nuwe bloedlyn daarstel. Maar ek en jy, almal van ons is uit Adam uitgebore. Die ou natuur. Ons moes 'n nuwe natuur kry. Dis toe Christus kom en ons van die ou natuur af oorkry na die nuwe natuur toe. Maar ek en jy is eerste gebore uit die ou natuur. Daarom is ons eersgeborenes. En almal vol sondes, want hy sê aan niemand, hy sê almal het gesondig en het ontbreek aan die heerlikheid van God. Okay, jy verstaan dit. So almal van ons was eersgeborenes in sonde. En ons einde van ons lewe was om te sterwe. Want die vonnis oor die sonde, die loon van die sonde, is die ewige dood. Met ander woorde, terwyl ek in die wêreld is, in sonde, is my einde, my loon, my vonnis, ewige dood. Ek kan nie by dit verbykom nie. Iets moet gebeur om my nou te red. Iets moet daai loon betaal. Maar omdat dit dood is, dis nie 'n vonnis van 3 jaar of 5 jaar of 10 jaar nie. Dis die dood, dis die vonnis vir dit. Jy gaan definitief sterf. Okay, so met ander woorde, as ek dan my lewe moet gee vir daai sonde, ek moet betaal deur my lewe. En iemand anders kom en hy vat my plek en hy sê, maar moenie jy hoef nie te worry nie, moenie jy doodgaan nie, ek sal in jou plek sterwe. Dan hoef ek nie meer te sterwe nie. Is dit reg? Want al wat die wet soek, is een wat sterf. Hy sê nie om wie daai ouers nie. Solank al het iemand sterf vir die sonde wat gedoen is, dan kan jy aan een vrykom. Dis hoekom Christus gekom het. Vir jou en my en almal gesterf het. Want dis wat die wet gevra het. Een wat moet doodgaan terwille van jou en my. Kan jy verstaan hoekom Christus moes sterf? Hy moes sterf, anders moes ek en jy gestenig word onder die wet. En doodgegooi word. Maar toe hy ons plek inneem, toe kom ons vry. Dis amper soos die vrou met haar, die owerspelige vrou, wat gekom het op die vloer, op die grond gegooi is, deur hierdie ouens wat haar nou gevang het, uitgekleed, en Christus daar met sy vinger in die sand geskryf het, en almal wonder wat hy geskryf het daar, met sy vinger in die sand. Maar uiteindelik, toe draai hulle almal om, onder die wet veroordeel, want hy sê, as die een sonder sonde is, hier onder julle, laat hy die eerste klip gooi. En die een van hulle kon 'n klip gooi nie. Hulle was almal veroordeel deur die wet. So almal was skuldig, al die fariseërs, al die ouens, die priesters, almal. En daarom het sy losgekom. Want dis eintlik wat gebeur het. Christus het ingeskuif tussen haar en hulle. En gesê, as daar een van julle sonder sonde is, laat hy die eerste klip gooi. Ek is sonder sonde. En hulle kon nie voor hom staan nie. Hulle moes omdraai. Veroordeel deur hulle eie gewete, sê die Bybel. U verstaan dit, né? Sal dit maar so stuk vat. Jy moet die lering nie mis nie. Kom ons kyk. So die finale plaag was net om te wys dat God, dis iets wat die meneer skryf, nie net die natuur beheer het nie. As ons na die eerste 9 plaag kyk, dit was vlooie, dit was muskiete, dit was sprinkane, dit was paras, dit was duisternis, dit was
wat jy aan kan dink, wat in die natuur is. En God het daar gewys, dat hy die God oor die hele skepping en die natuur is. En daarom kan hy hulle beveel, vlooie julle moet gaan, paras julle moet gaan. Dit is hoekom daar die 9 plaae daar was, om vir Egipte se gode te wys. Want hierdie was 'n geveg tussen die gode van Egipte en die lewende God van Israel. Amen. En God kom en hy kleed die hele Egipte se gode. Een van die grootste gode was Paras, wat in hulle tempel was. En daarom het hulle so dik vir Paras geword. Ek dink na daai klomp Paras daarin dwarsdeur was en hulle loop en slaap en eet en drink is net Paras in die kos en die water en al die goed. Hulle is so dik geraak vir Paras dat hulle daai God gevat het en in die water in die Nylrivier gegooi. Ek glo nie hulle wou hom ooit weer sien nie. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? So God het daai God wat in hulle lewe was, gebruik teen hulle. En dis wat God met jou en my doen. Elke dag van ons lewe. Hy sal die God wat jy aanbid, sal hy vat en teen jou draai. Amen. Jy moet dit kry. Kyk, so die eerste 9 plaae was om te wys dat God in beheer van die skepping is. Maar nou kom ons by die 10de plaag. En die 10de plaag is baie belangrik, want dis die eersgeborenes. Dit is nou mense wat nou hierin gedrang kom. Die eersgeborenes van Egipte. Dink nou mooi. Lewende mense. En God kom en hy sê, ek sal deur Egipte land trek en al die eersgeborenes laat sterf. Nou ja, die God wat in Egipte land was, Osiris, dit was die God van lewe van Egipte. So hier was nou 'n groot ding wat nou gaan gebeur. God sê, al die eersgeborenes van Egipte gaan sterf. Maar Egipte land sê nee, ons het 'n God wat in beheer is van die lewe van Egipte, en elke mens en elke dier, Osiris, en hy sal definitief seker maak dat dit nie gebeur nie. Wow, 12 uur daai nag, toe gebeur dit. Met almal wat nie onder die bloed van die lam was nie. Amen. Ewen as hy 'n ongehoorsame Israeliet was, en hy het nie die bloed in sy huis gesmeer nie, het die verderwer daar aangegaan en sy eersgebore sou gesterf het. So iemand nou hier by my bly. Al die eersgeborenes moes sterf, sodat God finaal kon wys dat hy nie net die God van die skepping oor die natuur is nie, maar ook van die lewe en die dood. Halleluja! Wat 'n geveg moes dit net nie gewees het. Wow! Prys die Here. Okay, kom ons kyk nou net. Israeliet het die lam se olie se bloed gevat. Hy het dit aan die buitekant gaan smeer. En hy teruggegaan in die huis. En het binne in die huis gaan sit aan die tafel en het die gebraaide lam wat nou gebraai is op die tafel gesit en die hele gesin van die kleintjies tot die grootes moes nou van hierdie paaslam eet. Dis al hoe hulle lewe kon kry. Want onthou, hulle is nou slawe. Maar die oomblik wanneer hulle van hierdie lam eet, sê die Bybel, het hulle staf, hulle skoene aan hulle voete en hulle is omgord. Hulle gaan nou op reis. Met ander woorde, hulle gaan nou uit Egipte land uit. Want deur die lam te eet, word jy vry. Jy's nie meer 'n slaaf nie. So om Christus aan te neem, maak jou en my vry van die ou slawerny, van die ou wêreld. Halleluja. Eintlik, dit haal my uit die gesuurde brood uit. En dit sit my hier by die ongesuurde brood. Halleluja. En dan kom in die reinheid en in die waarheid wat ons nou nog lees. Dis by my. Okay, maar weet jy, ek wil vanmôre vir iets sê. Dis dan maar wonderlik hoe God se krag werk. Daarom is die priester van die huis so belangrik. Dat hy in gehoorsaamheid voor God staan. Want hy moes die bloed aan die deurdoesyn gaan smeer. Die oomblik toe hy dit aan sy huis doen, toe word sy besittings, sy familie en sy vee wat hy gehad het, alles beskerm. Het dit nog nie gesien nie? Was nie net sy huis wat beskerm is nie, al sy besittings en al sy vee se eersgeborenes. Want nie een dier van Israel het gesterf toe die verderwing verbykom nie. Maar daar was nooit bloed gepleit oor die diere nie. Kom, bly by my.
So weet jy hoe belangrik dit is vir jou en my, om die bloed oor hierdie ou huisie te pleit. Want daardeur word alles beskerm, wat die Here vir my en my sonde gegee het. Daarom is dit belangrik vir die priester. En ek wil vanmôre iets anders sê. Daar is leringe en kerke en genootskappe wat sê dat kinders nie aan die nagmaaltafel mag deelneem nie. Dis nonsens. Want hier is die bewys, die tipe, dat die hele huisgesin die Paaslam moes eet. Die ouens in ons geleerdere, wat kla oor die kinders wat deel het in die nagmaaltafel. Want weet jy wat? Hulle het nog nie in die lewe ingekom nie. Hulle het besef nog nie wat die Paaslam vir die hele huis gedoen het. Hy het nie net die priester gedoen nie. Hy het Paaslam gedoen. Staan nie wat ek vanmôre vir die sê, kerk. Moenie laat al ouens julle dwaalleringe bring nie. Dis wat die woord sê. En glo my, as die laity nie van die Paaslam wil eet nie. Kyk, is dit my laity wat sê harre gewy. Maar as hy sê nou maar hy wil regtig nie van die Paaslam geëet het nie, sou hy nie uit Egipte uitgegaan het nie. Ja, dis waar. Want hy kon net uitgaan deur die lam te eet. Dit was die opdrag van God. Nou wil ek vir julle sê, of jou kind nou gered is en of hy nie gered is nie. Daai klomp broodjies was nie gered. Die Paaslam het die redding vir hulle gebring. Want onthou, ek net hier staan. Hulle was almal in slawerny. Hoe lyk 'n slaaf? Ou broer, ek het al goed gesien oor Egipte. Ek het gesien daai manne is sulke massels daar, daai Egiptenare. Hulle het sulke lang sweepe gehad. Hulle het hulle geslaap. As hulle nie daai modder getrap het en hy strooi en hy bakstene gemaak het en hy piramides nie. Hulle was behandel soos diere. So laat ek jou vertel, deur 400 jaar se slawerny is uit 'n slaaf gebore, uit 'n slaaf gebore. Na 400 jaar was hulle slawe uit en uit. Hulle het nie geweet wat vryheid is nie. Maar die oomblik toe hulle van die lam eet, wat op die tafel is, toe kom hulle uit Egipte laat uit. En ewe skielik is hulle vry. Party van hulle wou nog weer terug in Egipte sê, nee, wag, ons gaan maar weer terug Egipte toe. Hulle kon dit nie verstaan dat hulle nou vry kon wees en trek en nie meer verantwoording moet gee aan Farao se manne en al die slawedrywers nie. Maar dis nie die grootste geheim nie. Almal wat siek was in Egipte, want daar was 'n klomp siek, glo my, 'n slaaf moet siek wees. Hy moet geslaan, hy word geboelie, hy word geskop, hy kry die minste kos, hy kry partykeer rys en water. Kan jy verstaan dit? Want hulle was eintlik gevangenes, 'n slaaf is 'n gevangene. Maar toe hulle van die lam eet, sê die Bybel, nie eers een hoef het agtergebly in Egipte nie. Hy sê, nie een sieke het uit Egipte uitgekom nie. Hulle was almal gesond. Wie het hulle gesond gemaak? Hulle het die grootste nagmaalsdiens in een aand gehad, wat daar ooit in die hele wêreld was. 3 miljoen Jode gelyktydig saam gesit en nagmaal gehou. Kan jy sien hoe belangrik dit is om deel te hê aan die tafel, aan die nagmaaltafel, aan die Paaslam. Kyk net wat doen dit alles. Dit beskerm nie net jou huis nie, maar dit bring ook vry. Dit maak jou ook los van goed wat jy aan vas was. Gevangene was as jy nou nie meer 'n gevangene, jy's nou vry. Kan jy verstaan? Jy's by my. Amen. Kyk, ek dink ek het daai ene lekker deurgetrap. Ons hoef nou nie meer nog verder na hom te kyk. Kom ons lees net hier sien ons, die oordeel is uitgespreek, dat die eerstgeborenes moet sterwe. Alle eerstgeborenes, nie net Egipte daarin nie, tot die slaaf wat agter die handbeen is, wat 'n Jood was, want al die slawe was Jode, ook tot al die vee. Wat word bedoel met eerstgeborenes? Kom ons gaan lees 1 Korintiërs 15. Moet nie vanaand mis nie. Skryf sommer daar, Johannes 21 vers 11. Ek wil vanaand daaroor praat. As die Here se wil daarby is vanmiddag. 1 Johannes 21 vers 11.
Maar kom ons gaan eers na 1 Korintiërs 15 vers 46. Die geestelike ewenwel is nie die eerste nie, maar die natuurlike. Kan jy hier sien? Ja. So wie is die eerste? Die natuurlike, die sienbare gebore mens uit Adam uit. So die natuurlike was eerste, Christus die geestelike het daarna eers die tweede Adam kom word. Jy moet by my bly, verstaan dit mooi. As jy dit mis, moet jy dan soos in die moeilikheid. Ok, jy verstaan dit nie. Lyk mooi wat hy daar sal hoor, is trots op jou. Ok, so, kom ons kyk hier. Eerste die natuurlike, tweede die geestelike. Bly by my. Ons lees bietjie verder. Wat ons doen nou lees. Ek het my daar. 1 Korintiërs 15, 46. Baie dankie. Ok, sien. Vers 47 sê, die eerste mens was uit die aarde aards. Dis al 'n lekker skrif daai. Ons quoteer hom ons altyd. Jy moet al langs aan skryf, nie net uit die aarde aards nie, maar stof. Skryf stof daar langs aan. Want uit die aarde aards klink op en nog so 'n bietjie groot is. Maar as hy eers besef hy stof, dan weet hy's niks. Skryf daar langs aan, aards, aarde, stof. Die tweede mens is die Here uit die hemel. Wow! Vers 48. Soos die aardse mens was, so is ook die aardse mense. Lief vir materiële goed, lief vir huise, lief vir alles wat uit die aarde uitkom. Jy moet dit daaraan sal skryf. Ek hoop nie iets van hulle hier by ons nie. En nou kom die tweede gedeelte, wow, dit is nou die nuwe koninkryk se gedeelte. En soos die hemelse mens is, so is ook die hemelse mense. Nou maak ek klaar met die aardse goed. Die goed hou my nou nie meer vas. Ek het nou 'n tent. Ek het nou my baksteenhuis verruil vir 'n tent. My volgende move is Halleluja. En ek wag vir hy wind, vir die Heilige Gees, om hierdie tent se penne uit te ruk. Ek jou sê, ek het al 2 keer manifestasies gehad vir die wind, wat my tent se penne uitgeruk het, terwyl ek in die dam is. So prys God, die Here het vir my so maak, pas op, moenie jou penne te diep inslaan. En ek het nog al gedink ek kry penne diep inslaan hoor. Hy vind, hy bol hom net so die volgende te ruk en net in die grond. Kan nie glo. Prys God man. So moenie jou tentpenne te diep inslaan in hierdie aarde nie. Hy sê bedink die ding wat daar bo is, nie dit wat hy onder is, van die aarde af. Ok. Lekker skrifte hierdie. Jo, prys God. Ok, waar is ons nou? 48 is ons klaar mee, 49. En soos ons die beeld van die aardse gedra het. Nou wat is die aardse beeld? Ek sien die aardse beeld raak al swaarder deesdae. Dis nou al stads hier in die lip en in die tong en in die oog en in die oor. Die aardse beeld raak al swaarder. Dis wat hy hier sê. Hulle begin al meer tierlang tydjies en goed aanhang. En alles, hulle maak hierdie oukie naam so swaar. Ou broer, ek sien nie meer baie magnete nie. Toe ek 'n jong laaitjie was, het ons baie magnete gehad. Ons het hierdie goeders gespeel. Daai ouens kan baie gelukkig wees. Hulle sal vir ure daar vas sit tot iemand hulle daai naam al moet gebruik. Prys God. Nee man, maak klaar met die aardse goed. Kom ons na die hemelse koninkryk. Halleluja. Ok, waar is ons? Soos die aardse mens aards is, soos ook die aardse. Die beeld van die aardse gedra het, onderstreep dit, gedra het verlede tyd. Ons dra dit nie meer nie. Ons dra die tweede deel.
so sal ons ook die beeld van die hemelse dra. Dis wat ek en jy nou het. Halleluja! Of het jy dit nog nie geruil nie? Ek het myne geruil. Dankie Here, as daar 'n paar ook. Maar dit verklaar ek, broeders, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beërwe nie. Ook beërwe die verganklikheid, nie die onverganklikheid nie. Dis 'n groot verborgenheid hierdie. Kyk, ek deel julle verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste bassein. Want die bassein sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is. Die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Kom ons kyk net wat is die angel wat hy van praat, vers 56. Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. So die oomblik wanneer ek en jy by Christus Jesus uitkom, en ons kom in Christus in, dan word die angel van die sonde uitgetrek. Want nou sondig ek en jy nie meer nie. En nou kan daai gif nie meer in my inkom om my dood te maak nie. Kan jy dit verstaan? Daarom sê hy het die angel uitgetrek. Kyk, ons lees mooi weer. Hy sê, dood, waar is jou angel? Daar's nie meer dood nie. Daar's nou lewe in Christus. Want daar's nie meer 'n angel nie. Daar's nie meer sonde nie. Die wet het gemaak dat daar sonde is. Maar Christus het die wet kom vervul. So in Christus is ek nie meer onder die wet nie, ek is nou onder Christus se wet. Daai wet wat gesê het, hy moet dood want hy sondig. Maar weet jy wat gebeur nou? Sou ek nou sondig, draai ek na Christus Jesus toe, en ek sê, Here, vergewe my sonde. Daar is nie meer krag in die angel nie, want hy is uitgetrek deur die bloed van Jesus. Wat is die bloed wat my vry maak? Kijk, spui. Amen. Prys die Here. Lekker goed hierdie. Amen. Okay, so almal kom. Vanaand gaan ek praat oor Johannes 21:11. Hy het geheel en al mag oor die skepping, so sal ons ook hê met ons nuwe liggaam. Hallo. Ek sê dit net so dat jy dit net so kan kou. Dis 'n lekker sweetie, vat hom huis toe. Soos wat Christus se liggaam op die water kon loop. Soos wat Christus se liggaam deur die muur kon loop. So gaan ek en jy. Amen. Soos wat Christus oor die 9 plaae oor die natuur geheers het. So gaan ek en jy daaroor heers. Want dis hoe Adam veronderstel was om dit te doen. Voor hy gesondig het. Want God het gesê, gaan en heers oor die diere, heers oor die skepping. Dis wat hy kon gedoen het. Hy kon dit doen wat Christus gedoen het. Sien by my? So met alle woorde, met die nuwe liggaam wat ons mee gaan bekleed, ons doen alles en ons verwoel om dit nou te doen. Met daai liggaam gaan ek dwars deur die muur gaan. Met daai liggaam, as ek Christus sien, vlieg ek one shot nou. Amen. Kan jy verstaan wat ek nie sê? Want ek is nou bekleed met die onverganklike. Ek kan nie meer verrot nie. Ek kan nie meer ontdooi nie. Want daar is nie meer vleis om te ontdooi nie. Ek het nou 'n nuwe liggaam ontvang. Maar hierdie liggaam was so dat Christus nog vis kon eet. Dat Christus nog brood kon eet. Dat Christus nog vir Simon of vir Thomas gesê het, hierso, voel of dit vleis en bloed is. Trek jou vinger daar in die gate in. Kan jy verstaan wat ek vir jy sê? Iemand het eendag gesê, die enigste manier hoe daai liggaam nie kan verrot nie, of ontdooi nie, dit beteken daar's geen bloed daar. Want is die bloed wat die ding laat ontdooi. Dink bietjie daar.
Dink bietjie daaroor. Ons gelees Romeine 5 vers 12. Ek het ook so baie vinnig beweeg maar. Soos wat die Heilige Gees ons lei, so gaan ons aan. Romeine 5 vers 12. Daarom, soos deur een mens, onderstreep dit, daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het. Dit was nie daar nie. Dit het deur een mens in die wêreld ingekom. En deur die sonde wat nou in die wêreld ingekom het, die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Want voor die wet was daar al sonde in die wêreld. Dis 'n vraag wat iemand nou die dag gevra het. Kykie, want voor die wet was daar al sonde in die wêreld. Maar die sonde word nie toegereken as daar geen wet is nie. Amen. So sonde kom eers in werking wanneer daar 'n wet daarteen gestel word. As daar nie 'n wet is dat daar 'n stopstraat is, of dat jy moet stop by die stopstraat en jy gaan 'n kaartjie kry as jy nie daar stop nie, kan ek en jy maar oor daai stopstraat ry. Die verkeerskonstabel mag my nie skryf nie. Maar sodra die regering 'n wet bring en sê, hey, daai stopstraat, jy beter daar stop, want die fyn is R500. Waag dit om môre weer aan daai stopstraat te ry. Jy gaan definitief vir R500 fyn kry. Want daar is nou 'n wet. OK, dis beide. Hebreërs 9:27. En net soos die mens se bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. So sal Christus ook nadat hy eenmaal geoffer is om die sonde van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. Wow, wat staan hier? Kyk mooi. So sal Christus vir die tweede maal sonder sonde verskyn. Was daar dan nou 'n keer met die sonde gehad? Ja, dat was. Wie het ons sondes op die kruis gevat? So ons gaan die tweede keer sien, op die wolke, al die sondes wat hy hom gevat het, weg. Die ouens wat by die kruis gesit het en na hom gekyk het, en ons gaan naby kom, na hom gekyk het, want al die nasies was verteenwoordig, ek gaan dit nou vir die wys, of vanaand, het na hom gekyk, en al ons sondes was op hom, toe hulle hom gesien het. As ons hom nou weer sien, sal daar geen sonde op hom wees. Dis wat hierdie skrif sê. Mooi net. Mooi net. Het dit nog nie gelees nie? Right. 1 Korintiërs 15:20. Ons sal gesoen. Ek sien die een pas presies by die ander ene. Daarom kan ons nou nie. Ons moet maar die skrifte deurwerk. Want as ons in die Bybel wys, dan weet ons wat daar. Dit staan in die Bybel. 1 Korintiërs 15:20. Maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want aangesien die dood deur 'n mens is, ons het dit mos nou gelees, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Dit kan nie anders nie. Want as 'n mens nie opstaan uit die dode uit, kan ander mense hom nie volg nie. Kan jy verstaan? As dit 'n engel is wat nou uit die dode uit opgestaan het, kan ek en jou nie volg nie, want ons is nie dieselfde as engele. So, daarom moes 'n mens uit die dode uit opstaan. Daar alleenlik is die krag van die graf verslaan, sodat ek en jy ook kan opstaan uit die dode uit. Alright. Dus kom ek ook 'n mens moes word, né? As ons nou 20.
21, 22. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. So ek sien iets hier. As ek en jy nie sterwe nie, dan kan ons nie lewe nie. Die ou Adam moet sterwe, voor ek in Christus lewendig gemaak word. So as ek my ou natuur nie wil afsterf nie, gaan ek nooit in die liewe lewe van Christus kan inkom nie. Kan jy dit gesien? Sien jy dit die vermoë? Ok, so, vers 23. Maar elkeen in sy eie orde, as eerstelik Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. 24. Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God, die Vader, oorgee. Check it uit. Check it uit. As hy alle heerskappy en alle gesag en alle mag vernietig het. Check it uit. So daar gaan net een gesag wees, een mag wees, en dit is Christus. Want hier het elke knie gebuig en elke tong het bely dat hy die seun van God is. Halleluja. Maar dit kan alleen gebeur as hy die koninkryk regeer as koning. En almal in gehoorsaamheid onder hom inbring. Nou is daar nie meer ander konings wat gesag het nie. Daar is nie meer governementele gesag nie. Daar is nie meer president Zuma en sy kliek en daai en sy kliek en Obama sy kliek en daai en sy kliek nie. Almal het nou gebuig voor Christus en hy regeer op die aarde vir 1000 jaar. So nou word almal sy gesag ontneem. Daar is net een wat gesag gemag het. En dis Christus. In die 1000-jarige regering. Nou wie regeer saam met Christus? Ons. Wat gesterf het. Want as ek nog my ou lewe het, kan ek nie saam met hom regeer nie. Ons het nou gelees. Ou Adam moet sterf. En die tweede Adam, in hom moet ek opstaan. En nou leef ek vir ewig. Want die ou Adam is in sonde. En die einde van sonde is die dood. Maar Christus kom en hy haal my daar uit. Hy vergewe my sondes. Halleluja. Ek neem hom aan as my saligmaker. En nou leef ek. Nou het ek op my stand saam. Jy verstaan dit? Kan ek maar gaan? Prys die Here. Vers 25 is ons gaan. Vers 26. Die laaste vyand wat vernietig word, is die dood, want hy het alles aan sy voete onderwerp. Maar wanneer hy sê dat alles onderwerp is dit duidelik dat hy uitgesonder is, wat alles aan hom onderwerp het. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal ook die seun self, hy het nou alles onder hom ontwerp, en onder hom ingebring. Hy is vir alle regerings, en alles ontslaag raak. Hy is nou die enigste regering in die 1000 jaar. Nee. Nou sê hy, dan sal ook die seun self, met al hierdie goed wat hy onder hom ingebring het, hom onderwerp aan die een, wat alles aan hom onderwerp het, sodat God alles in almal kan wees. So die seun kom, en hy vat alles, en hy gee dit net so terug vir die Vader. Sodat God die Vader in almal kan wees. Dan wonder dit net. Die gaan 'n paar goed gebeur, binnekort. Die gaan allemaal dinge sien gebeur, die soos jy nog nooit in die lewe gesien gebeur het. Halleluja. Dink hoe lekker gaan dit wees? Om ja? Jesus hier op die aarde, die koning. Van alle konings. Amen. Al die konings se koppe waai. Zuma. Hy het nou nie tyd gewerk. Maar dit ook nie, broer Kevin. Dat is dan 'n heilike praatjies. Halleluja. Maar dit sal op 'n gesig wees. Oké. Kom ons maak klaar. Die laaste ene. So almal Christus lewendig gemaak.
So geen een kan hierdie dood vryspring nie. Almal wat in Adam is eersgeborenes en moet sterf. Net die bloed kan hulle nou red. Eksodus 11 vers 7. Kom ons sluit af met dit. Eksodus 11 vers 7. Maar teen geen een van die kinders van Israel sal 'n hond sy tong verroer nie. Van die mense af tot die diere toe, dat julle kan weet dat die Here onderskeid maak tussen die Egiptenaars, skryf daaronder die wêreld, en die Israeliete, skryf daaronder geestelike Israel, ons gelowiges. Was nie eers 'n harde klank. Niemand weet eers wat ek nou gesê het. Amen. Kom ons lees dit weer. Maar teen geen een van die kinders van Israel, dis ons, sal 'n hond sy tong verroer nie, sy lees my blaf nie. Van die mense af tot die diere toe, dat julle kan weet dat die Here onderskeid maak tussen die wêreld en die gelowiges. Halleluja! Dis nie vir jou môre nie. O, dis daar wat nice. Dis goed, ons maak sommer klaar met dit. Ek wil die genade bring by al die nasies. Waar kom al die nasies vandaan? Want party sê nee, dis Kain se nageslag en daai is daai. Maar in die tussentyd was daar 'n vloed en Kain se nageslag is uitgewis. Amen. So dan is daar nog ouens wat nou leringe en al hierdie goedes het rondom dit. Dis alles valshede. Ons gaan vanaand kyk. Prys die Here. Ons eerste deel is klaar. Ek is so bly en dankbaar dat ons by die tafel kan uit. En dis die Paaslam wat ons geslag is. Christus. En as ons deel het, Johannes sê so mooi, hy sê, as julle nie deel het aan hierdie tafel nie, is daar geen lewe in julle nie. So ek sien net soos wat die ou Israeliet hier in sy huisie die gebraaide lam neergesit het en geëet het daarvan en daar lewe in hulle gekom het en hulle uit die wêreld Egipte uitgekom het, gesond, niks nie. Hulle het met rykdom daar uitgekom, as ek dit so kan sê, want die Bybel sê, hy het opdrag gegee dat hulle tot die Egiptenare gaan beroof van al hulle rykdom. Maar as ek na daai woordjie gaan kyk, dan sien ek, dit was nie roof soos wat ons sien roof nie. Dit was dit wat hulle toegekom het vir die 400 jaar se slawerny. En daarom het Egipte al hierdie goud en goed bymekaar kon maak, is omdat hierdie ouens verniet gewerk het. En God gesê het, voor julle hierdie wêreld uitkom, vat julle alles terug wat julle verloor. Ons het die bloed van die Here. Verderwer kan nie meer in jou huis inkom nie. Hy kan nie meer slaan en maak wat hy wil nie. Daarvoor het ons die bloed van Christus gekry. So, as ek en jy nie die bloed van Christus pleit oor ons huise nie, en oor ons lewens, en oor baie dinge nie, ek wil net nie by sê, ek kan nie die bloed oor my sonde gaan pleit nie. Want die Here gaan my in die hande kry vir dit. Ja, ek pleit die bloed. Maar jy weet hoeveel goed staan tussen jou en die Here, en dan wil jy nog sy bloed gebruik om daai goed toe te smeer. Dis God. Hy sê, jy onthou, ek het so 'n paar weke terug gesê, Jesus het die beker geneem en hy het dit vir die disippels aangegee. En ek het vir die gesê dat hierdie verdeeldheid in die liggaam gebring het. Galasies. Maar daar is nou baie mense wat nou aanstoot geneem het deur die jare, omdat ons nou gemengde rasse en allerhande goeders het. Alhoewel Christus sê in Handelinge 16:27 dat sy bloed vir almal betaal het. Hy een bloed het hy almal gekoop. So as die Here na ons kyk, sien hy geen kleur nie. Hy sien die siel en dis waarvoor hy sy lewe gegee het. Okay. So ek wil net hê jy moet dit reg verstaan vanmôre. Die kerk het gekom en die kerk het gesien, nee, maar ons moet maar by die mense aanpas. En wat hulle gedoen het, hulle het die krag van die tafel verswak. Die krag van Christus se liggaam verswak. Maar hoekom het hulle dit gedoen? Om na die mense pype te dans, omdat een nou in die kerk gesê het, ek drink nie saam met hom in dieselfde beker nie.
het hulle glasies gebring soos hierdie. Maar dis vanmôre, die onus is op u, as u dit wil drink, en gebruik, en u voel, want iemand het gesê, ek krimmel in die beker, en ek krimmel in die, en ek krimmel in daar. My broer, ek wil vanmôre vir u sê, die bloed van Jesus het nooit sy krag verloor. Alsou, ek wil net 'n punt maak hier vanmôre. Alsou iemand kom in die vergadering, en hy het AIDS, en hy sou hierdie beker gebruik, omdat hy in die geloof van Christus ingekom het, en gesê het, Christus het vir my gesterwe, en by hierdie tafel is daar vir my genesing, en hy wil aan hierdie tafel deelneem, want die Bybel sê, by die tafel is daar genesing, dan mag ek en jy hom nie weier nie, in die eerste plek nie, so wanneer hy nou die beker gebruik, die eerste ou wat gaan dink, o heerlikheid, nee, aan daai beker drink ek nou nie, want ek gaan ook nou uitskryf. Weet jy wat het jy nou net bely? Ongeloof in die bloed van Christus Jesus. Want Christus sê in sy woord, ek en jy sal slange optel. Hulle sal ons pak en ons sal nie dood vandag. Amen. Ons sal gisteren, ons sal nie sterwe nie. Halleluja. So ek weet nie wat die Bybel hulle lees nie. Maar ek sê jou my Bybel, wat ek lees, dis Christus. Amen. Wat vlees geword het op hierdie aarde. En wat 'n voorbeeld kom stel het vir almal. En wat vir almal kom sê, dit is my liggaam. Amen. Dit is my bloed. So u verstaan? Amen. Ek wil net dat u net verstaan word. U het nog steeds die keuse om die kelkies te gebruik. Maar u het ook die keuse vermoor om die beker te gebruik. Dit is soos wat die Gees u in die hart oortuig. En kyk, ek wil iets anders sê. Al is dit nou broerse krimmel wat in die koppie dreig. As ek dit nou so kras kan stel vanmôre, dan maak ek nie vir myself nie. Want dit is naaste liefde. En as ek dit nie eers kan doen, gaan die Here my definitief op 'n plek bring waar ek dan binnekort van nou af, met alles wat afgebrand geword hier in Suid-Afrika, in asblikke gaan rondkrap, en dan gaan ek nie vol fimies wees oor ou krummeltjie, wat nog in daai dag in die bekertjie gedryf het, toe ek deel gehad het in die liggaam van Christus nie. Pas op dat die Here jou en my nie daar bring nie. Dis al wat ek vir die kerk wil sê vanmôre. Kom, ons vat hande man, ons is een liggaam. Amen. Ons is een liggaam. Al die dele van hierdie liggaam is nie ewe rein soos wat ek en u voel dit moet wees nie. Maar ek kan jou een ding sê, die liggaam het al daardie goed nodig om te funksioneer as 'n liggaam. Hy kan nie sonder baie dele wat in hierdie liggaam is nie. Verstaan nie vanmôre wat ek vir u sê? So ons is nie almal 'n oor of 'n oog of oogwimpers vanmôre. Of dalk 'n snor of iets vanmôre wat ek my kan verbeel, ek is beter as die ander ou wat op 'n ander deel staan. Ons is almal een liggaam in Christus. So kom ons gedra ons dan ook so as 'n liggaam van Christus. Ons sal almal ons oë sluit. En dan gaan ons vir broer Herman vra vir ons te dank oor die tafel. Onthou, ek wil hê jy moet dit besef vanmôre. Dis die Paaslam geslag vir jou en my. En hierdie tafel is 'n fees. Want by hierdie tafel, elke keer wanneer ons die tafel gebruik, erken ons en sê, Christus het vir my gesterf. Halleluja. Hy het opgestaan uit die dood uit, en daarom het ek hom opgestaan, en ek lewe vandag. Hy regeer in die regterhand van God die Vader, en daarom kan ek ook nou in hemelse plekke wees, prys God. Halleluja. Die Here. Hemelse Vader, ons sê vir dankie Here dat ons vanoggend kan deel agter wees aan die Dankie, tafel. liewe Vader. Here, die bloed het vir ons gestort in die kruis. Yes. Here, mense kom en hulle lieg en hulle maak af dat die bloed niks beteken. Ons weet vandag Yes. dat die bloed nog steeds krag Yes. Here, onverlekker in die tafel deel en ons weet, Here, dat die liggaam daardeur gesplaan was, vervloek was. Yes. Here, ons
sê vir die baie dankie dat ons kan weet dat elke hou wat gestaan was, Here, die bloed wat gevloei is. Here Jesus het dit vir ons gedoen. Here, ons hierdie broodjie gaan breek. Here, wat ons ter nagedagtenis hou, dit was die liggaam wat vir ons daar op die kruis seer gemaak was. Here, in hierdie wonde, die bloed wat daar afgedruk was, enkele bloed, was vir iedereen, elke broer en suster hierdie gemeente vanoggend. Daarom is dit vir ons dankbaar om deel te hê aan hierdie tafel vanoggend, Here. Maar voor ek bid, Here, as daar iets ons enige iets het, Here, dat ons wil het regmaak voor ons in hierdie tafel van die kom deel neem. Want daar is sommige mense al dood gesterwe, omdat hulle met sonde in die tafel deel geneem. Here, maar ons wil ook nie wegbly van die tafel nie. Anders is daar geen lewe in ons vandag nie. En ons weet, Here, is daar miskien iemand is wat vanoggend dalk siek is. Here, fisies siek is, dat hy vandag in hierdie tafel sal deelneem. Dan sal hy genees wees. En ons weet het, ons sê vir dankie dat ons die tafel kan deelneem. Ons sê vir die baie dankie, en ons wil in die naam van die Seun, deur Jesus Christus. Amen. Amen. Amen.